Hy noem homself 'n private spesialis ondersoeker. Hy het 'n haarstyl wat vir niks skrik nie. En volgens gerugte gee die slegte ouens sommer oor as hulle hoor Mike Bolhuis is op hulle spoor. Maar wie is hierdie langbreker as hy alleen tuis is? Ek het moed by mekaar geskraap en bietjie aan sy deur gaan klop om uit te vind. As jy iets het om weg te steek en jy hoor privaat speeder Mike Bolhuis is op jou spoor, kan jy maar weet, hier kom 'n ding. Hierdie man vat nie nonsens nie. Hy ken die binnenkant van die kriminele onderwêreld en weet hoe om mense te laat les opsê. Met sy kenmerkende haarstyl was hy ook al by baie bekendes in hulle dinge betrokke. Dink maar aan Joost, Louis Fish, advokaat Barbie en die Waterkloof 4. Ek het al uit verskeie oorde gehoor dat hy reguit praat en vir jou vinnig sal sê as jy nie die regte vraag vra nie. Vandag sal ek dus my storie moet ken. Gerugte wil het dat jy nogal bombasties en kwaai kan wees en min glimlag. Ja, dit is so. Jy het nou geglimlag, so obviously het ek nou terug geglimlag. Maar dit is 'n groot probleem vir almal, dat ek baie hard voorkom en ontoeganklik in die kantoor. Maar ek dink is maar deel van my werk, dis die rede hoekom ek so is. Soos dat jy nou in my gesels hier, so is dit wie die regte Mike Bolhuis is? Of is daar 'n front ook wat jy voorhou? Nee, dit is nie 'n front nie, maar dis kan ek maar sê die tweede Mike Bolhuis. Ons sit hier in my huis. Hier is ek die gesinsman, maar as jy my in die kantoor sou kom sien, sou jy nie emosies op my gesig merk nie. Maar op die einde van die dag weet hulle, hulle kom na iemand toe wat spesifiek vir hulle gaan help met ernstige geweldsmisdade. So hulle soek juist dit in my. Dit is so geuite vraag, maar ek wil dit toch vir jou vra. Wie sou jy sê, wie is Mike Bolhuis? Ek is iemand wat sê wat ek meen en meen wat ek sê. Ek is 'n baie reguit mens, perfectionist, baie gesteld op netheid, eerlik, kan uiters gewelddadig optree teenoor misdaad, as dit nodig is. Ek sal byvoorbeeld plat Afrikaans gestel, iemand wat 'n vrou verkragt doodmaak, as ek daar in het so toneel sou stap. Ek sou nie eens twee maal dink nie, ek sou enigiets doen om 'n moord af te weer, as het teken dat ek die persoon dan moet dood. Ek het geen tyd vir disrespek, geen disipline en wetteloosheid nie. So ek sal onmiddellik interfereer, my neus daar aandruk of ek aangestel is of nie en optree. En jou absolute weerstand teen enige iets wat misdaad aanbetref, waar kom dit vandaan? Ek dink dit het begin toe ek met die nachtklubs, ek was redelijk gebou daai tyd gewees toe ek jonger was, toe ek die nachtklubs begin beskerm het. En daai jare was daar nie probleme met dwelms of met ander vorms van beïnvloedings op die mense nie. Het was meestal maar net die rugby en die brandewijn. So as die hande uitgerukke, dan het ons nou ingetree en het gestop. En van die nachtklubs eienaars het het gesien en versoek dat ek nou maar die nachtklubs begin beskerm. Het julle baie met die vuiste in die dink? Ontzettend baie. Sal jy vandag nog die vuiste inlei? O ja. So, ek sê dit nou al vir al die boewe daar. Hulle kan maar kom, ek is reg vir hulle. Want jy is 'n privaat speeder, is ek reg as ek dit sê? Ja, dit het later gekom, want van die einste kliënte wat ek gehad het, het toe gesien dat jy het ons kan, as daar uitstaande geld is, het invorder. Jy weet, daai tyd het jy gerely op jou size en op jou agressie, want daai dag was jy en die polisie nog maar hand om die blaas, jy het alles sommer saam gedoen. Die polisie het saam gestem, as jy nie jou microwave betaal het nie, of hulle om nou gaan haal, of jy om gaan haal, is een pot nat. Ja, ek wil jou mening hoor oor 'n paar sake wat jy of by betrokke was, of een mening oor het. Dirk Prinsloo, advokaat Barbie. Dirk Prinsloo het hierdie neigings al van een jong ouderdom af getoon, glo dit of nie, maar hy het op een stadium van my eerst gewerk as een bouncer, terwyl hy gestudeer het. Advokaat Barbie per se, ken ons ook daai tyd, en in die kere wat ons met hulle te doen gehad het voor hulle arrestatie, wat my infiltratieproject was, het ons duidelik gesien dat hulle van die waaf is, wat seksualiteit betref. Waterkloof 4? Die Waterkloof 4, een van hulle, of hulle, ek dink hulle was al 4, ek is nie seker nie, of een van hulle was hier in my kantoor gewees, guldige geleentheid gehad om die ding opgelos te kon kry met advokaat Rita Myntjes, en vir hulle gesê,
Op een algehele deursigtige en eerlijkheidsgrondslag kan ek jou nou al sê, sal die NPA met julle en julle ouers onderhandel. Gaan ook kyk na sulke goed soos anger management en hulle was toe nog minderjarig, maar hulle was beïnvloed geweest deur korrupte prokureurs en korrupte ondersoekbeamptes en hulle was nie eens 'n dagjie weg nie toe hulle van my af weggeskeer in die lig. Maar as hulle daai tyd na my geluister het, was daar nooit die hele media debakel geweest, dan was hulle nooit heel moontlik in die tronk geweest nie, en was hulle heel moontlik vandag beter mense in ons gemeenskap. Is jy nie bang om sulke goed te sê nie? Glad nie, ek vrees niks en niemand, behalwe God. Het jy meer aan jou? Kan jy vinnig kwaad? Nee, ek het geen meer nie. Ek is uitgeknip vir hierdie werk. Ek kan byvoorbeeld glad nie 'n kar herstel nie. Ek kan nie 'n komputer aansit, ek kan hom teen die muur aansit. But that's it. Ek is ou skool, ek skryf. So ek het baie ander goed wat ander mense nie het nie, maar die een ding wat ek wel het is, ek is in my opinie briljant om met mense te werk, om hulle te help, te assisteer, om beter mense te wees, om hulle sake te hanteer, te evalueer, miskien 'n verskil daar te maak. Ek is baie goed met mense en ek is lief vir mense. So ons is dienaars vir die publiek. Verskeie dinge is al geskryf oor Mike, onder andere hy wat kaal boelhuif met 'n pistool en 'n speedo gaan draf, en oor hoe hy nogal kwaai kan wees met sy dogter se kerels. Wat was dit met die speedo en die pistool? Op vakansies dan ek swem met 'n speedo, so jy tel 'n tan op, en dan het jy mos die speedo tan. So om my tan te behou het ek eenvoudig met my speedo gaan draf, maar hier in die plaasgebiede. En daar was geen issues nie, maar obviously het dit baie aandag getrek en so nou en dan 'n spotprint of twee. Waar sit jy die pistool dan nou in? Dis 'n aangelaste storie, dis nie die geval nie. Die pistool hardloop ek in my hand, 'n kleintjie, maar jy kan nie die speedo in jou lyf sit, that's not gonna work. Sit ek nou. Want dan gaan jy mos nou daai wit wapen sign hierso aan jou. Daai merk wil mense ook. Daai merk wil jy nie hê. En dan die haarstyl, het jy nou al baie mense oor gepraat. Jy het tog gesê ek kan vandag alles vra. Ja, jy is meer as welkom. Wat is dit met die mense wat hulle so met die haarstyl aangaan? I have no idea. Sê jy my, is dit vir jou, lyk dit vir jou sleg? Nee, dit lyk vir my baie mooi. Is aanvaarbaar. Is daar gel in? Niks. Dis, laat ek dit nou eens en vir altyd vir almal regstel. Hier is wash and go. Ek het maklike hare, hulle staan van nature regop, is baie styl, super gesond. So ek was met 'n lekker tea tree shampoo, en dan slaan ek om met die vingers in die handdoekie droog en dan trek ek 'n kam deur om, one, twice, that's it. Jou vrou het my gesê, vat ure om jou hare te doen. Ons moet daar 'n bietjie hier kry. Ek gaan eerlik met jou wees, jy het dogters wat ook nie meer so jonk is nie, maar ek sou nogal skrikkelig gewees het om by hulle te kom kuier. Jy weet, ek grap altyd as 'n seun nie aankom, dan sal ek vir hom reguit vra met 'n baie kwaai oog, doen jy dwelms? Jy weet, rook jy? Hy sal dit nie vir my sê nie, want dit sal ons nou 'n patalje veroorsaak. En ek sal of sy ouers of wie ook al waar is, om onmiddellik van my perseel verwyder. But that won't happen, dit is iets wat net eenvoudig nie sal gebeur nie. Teen die tyd dat enigiemand wat sou belangstel in my laat lammetjie dogter, wat nou 13 is, is ek uiters bekend vir waarvoor ek staan en wat ek graag vir my dogter of ons as 'n familie voor staan. Ons standaarde, ons het baie sterk Christelike beginsels en baie hoë morele standaarde waarin ek glo. Dan kom maar die regte ouetjie aan. Maar ja, die kinders praat onder mekaar. So ek hoor dit tweedehands. Ek hoor dit baie keer van my dogters wat sê, ja, die seuns is te bang om hiernatoe te kom, of hulle voel ongemaklik ensovoorts. So dit is ongelukkig so, ja. Maar jy moet nie so hard op hulle wees nie, Mike. Daar's nog een oor. Daar's nog een oor. Is daar sake teen jou op die oomblik? Of was daar sake? Nee, daar was baie. Daar was oor die 300-400 klagtes teen my gewees. Almal teruggetrek. Jy moet onthou, in ons werk, as 'n vrou my bel en sê, hoorie, my man slaan my aanhoudend. In daai jare het ons uitgegaan en ons het die ou gekonfronteer daar, gekyk hoe lyk die vrou, en ons het hom 'n soort gelyke loosing gegee. Ironies genoeg, baie keer gaan daai man en die vrou en maak die sake teen ons. So daar is baie keer sake teen ons geregistreer, wat nooit net eenvoudig, nooit deurgevoer is, daar was nooit hofsake daaromtrent nie. Of byvoorbeeld as ons iets sou gevat het, wat aan 'n ander ou behoort, dan lê hulle klag teen my of my mense se name as diefstal. Ek sien dit nie as 'n misdrijf nie, bewys dit vir my as 'n misdrijf. Ek het 'n aansteller, iemand wat vir my sê, hierdie gelde is nie betaal nie, vir daai en daai goed, of daai kar is nie betaal nie, of die ou slaan sy vrou, of dit of die of daai. Dis hoe ek optree. Want
Ek het daai tyd gesien as reg. Hulle het vir my natuurlik in tyd gesê dat jy weet, en ons het nou events die jare agtergekom dat daai vorm van optrede vandag werk nie meer nie, want die wet beskerm die krimineel vandag. Jy kan nie eens meer vandag net kwaai kyk nie, dan lê 'n klag van intimidasie teen jou. So ons is ook maar verkleer mannetjies daar, ons het aangepas. Ons het baie slimmer maniere nou, so as ons nou slaan, sorg ons dat daar geen bewyse nagelaat word. Anders wel die is hy, maar ek kan eerlik sê min mense het die waagmoed en die deursettingsvermoë van Mike Bolhuis. En hy is beslis nie iemand wat ek aan my verkeerde kant wil hê nie.